Dis weer in en om tyd. Baie welkom. Ons is bly julle gaan vandag bietjie kom leer saam met ons by New Skinnovation. Ons het vir Elmien hier binne. Sy gaan vir ons vertel wat alles haar lasers kan doen. Hallo Elmien, baie Hallo, dankie Althea. vir jou tyd. Ek sien verskriklik uit om alles te hoor hier en ek dink daar's baie van ons kykers wat nie 'n idee het van wat alles gebeur in hierdie plek. Sal ons 'n bietjie kuier eers voor jy ons wys? Asseblief, kom Sy, sit. Dankie. Elmien, eerstens baie welkom op In en Om en dankie vir jou tyd weer eens. Sê gou vir ons, wat presies doen julle hier? Ons het verskeie behandelinge. Ons doen velvernuwing. Ons werk aan tatoeëerverwydering. Ons kan haargroei stimuleer. Ons kan werk aan mense wat sukkel met slaapapnee of snork. So ja, daar is 'n verskeidenheid van dinge wat ons kan behandel. Ek wil graag, voor ons nou praat van jou winkel hierso. Wie is Elmien? Waar kom jy vandaan? Wat se agtergrond moet 'n persoon hê? Is dit nodig om 'n mediese agtergrond te hê? Moet jy 'n dokter wees? Hoe werk 'n laserkliniek? So ek is 'n gekwalifiseerde somatoloog. Ek het my graad gedoen baie jare terug. Ja, en ek is al in die industrie vir meer as 20 jaar. Jy het nie 'n mediese agtergrond nodig nie, maar jy leer verskriklik baie van die liggaam en die vel. So in my studies het ek vir 3 jaar anatomie en fisiologie gedoen. Dit help nogal as jy op skool biologie gehad het en al daai lekker goedjies. Want jy leer baie van die liggaam. 'n Mens moet natuurlik nou weet wat gaan aan in die vel voordat jy daarop kan werk. En dan doen ons gedurig opleiding, produkkursusse. So ons leer elke keer iets nuuts. Dis nou al meer as 20 jaar later en ek doen nog steeds kursusse, ek leer nog steeds van produkte. So mens moet maar altyd seker maak dat jy bly op die nuutste inligting. Tegnologie, is dit maar soos rekenaars, verskriklike vinnige omdraai Dit van is. nuwe produkte, nuwe goed, is. word net beter. Word dit beter of word dit gevaarliker? Ek dink 'n bietjie van al twee, as ek Is nou moet dit? eerlik wees, ja. En ek dink in ons industrie en veral met lasers, die tegnologie wat daar buite is nou, dit is die heeltyd verbeter dit. Mense soek altyd nuwe produkte of nuwe goed om te doen sodat hulle kan jonger lyk of hulle vel gesonder kan kry. Dit evolve die heeltyd, as ek dit so Daar's hy. kan stel. Jare terug dink ek ons was baie oningelig oor hoe ons ons liggaam en vel kan behandel. Dit was altyd net oor die oppervlakkige. Maar ek dink ons kom ook agter in ons samelewing daar's eintlik dieper probleme in die vel wat 'n mens kan aanspreek. En dis nie net die vel nie, daar is baie goedjies wat ons kan doen hierso. So ons kyk ja wel na velvernuwing, maar vir ons die groot ding is die gesondheid van jou vel en dat ons langdurige resultate kry en langdurige eindproduk. So dit is 'n proses. Dit is nie net jy kom in, ons doen ietsie oppervlakkig en is verby nie. Ons hou daarvan om 'n pad met jou te stap. So goed soos ek wil nou nie Botox dit nou uitbring nie, maar ons almal weet dit is so 3 maande. Ek is skuldig van hom, het hom al gebruik. Maar na 3, 4 maande dan, of hy is op sy Dan beste werk op 'n dit punt uit. en dan begin dit uit. Dis 'n goeie ding aan die een kant. Maar aan die ander kant is dit nie 'n goeie ding nie, want dit kom ook nie goedkoop nie. So dit is nogal 'n taamlike ding. So ek hou van wat jy sê, dat dit 'n proses is en dat dit iets is wat langdurig. Hulle begin nou kyk meer na langdurigheid. En ons voel in die mark daar is 'n plek vir elke ding. Daar is 'n plek vir jou fillers of jou Botox, jou injectables, daar is definitief 'n plek daarvoor. En dit maak 'n groot verskil in vrouens se lewens. Dit is nie net, soos hulle sê, skin deep nie. Dis 'n selfvertroue Dit is ding. 'n selfvertroue Dit help, ding. jy kan dit eenvoudig nie help nie. Maar vir ons gaan dit oor meer as dit. Jy kan 'n kombinasie van goed doen om vir jou beter resultate te gee. En ons lasers is fantasties, want ons kan soveel dieper werk as wat mens miskien net met die normale facial of so kan doen. So ons probeer om te kyk na 'n kombinasie van goed. Hoe kan ons al daai aspekte vir jou aanspreek? Ons het 'n groepie met 'n dokter, so as ons dalk 'n kondisie teekom en ons is nie 100% seker wat is die beste protokol om te gebruik nie, sal ons met daardie dokter gesels en seker maak dat ons die regte stappe in plek het om vir jou die beste behandeling te kan gee. So julle bring 'n dokter in, julle het 'n persoon hier wat julle nader as julle daai probleme begin. So ons maak altyd seker. Ons weet presies wat ons doen en ons werk binne veilige stelsel, veilige protokol. Ja. En ek dink dit dek min of meer maar alles, is daai ding dat jou mense weet wat het hulle hier binne en hoe gebruik mens dit veilig. Ja, ons is internasionaal gekwalifiseerd. Ek het 'n graad, my dames het ook, hulle het hulle diplomas en grade, so ons weet wat ons doen, jy is in goeie hande. Daar sy. Maar ek dink dit het nou tyd geword dat jy bietjie vir ons gaan wys wat alles daar binne is. Definitief. Kom ons gaan. Daar sy, stap maar voor. Ek stap voor, dankie. Ons gaan sommer in die eerste kamer ingaan. Julle het nou 'n lekker groot spasie ook, né? Ja, lekker groot kamers. Vertel ons van daai meneertjie. Wat doen hy? Goed, so hierdie masjien is ons Time Walker masjien. So met hom kan ons 'n paar behandelinge doen. Een van ons mees populairste behandeling is ons 4D. Dit is 'n behandeling wat ons in 4 stappe doen en dit is vir verjonging van die vel. So as mense anti-aging wil doen of hulle wil bietjie die vel lig, my Engels gaan nou hierso inkom. Jy kan altyd praat, stoot reg. Ja, so vir lifting en tightening is dit 'n baie goeie behandeling. En sy laaste stapie is ook 'n bietjie resurfacing, so dit werk so aan die tekstuur van die vel. En jy het iets gepraat met hierdie masjien wat ook die ouens help met die snorkery, so ons mans kan ook kom kuier, né? En dit is nou die enetjie wat ek nou eintlik na toe wil kom. Ja, ons kan mense wat sukkel met snork of slaapapnee, ons kan definitief help daarmee. So ons werk basies in die sagte weefsel agter in die keel. En hy tighten hom ook op. Ja. Yes, ek is so beïndruk met dit. Ek het nie dit geweet nie. Ek dink is fantasties. Regtig. En dan, hier's nog 'n lekker groot een. Kom ons maar hier in, né? Ja, natuurlik. Okay. En hier staan nog 'n meneer. Ja, ek sien almal is dieselfde maatskappy. Is hulle darm baie groot met hierdie tipe ding? Hulle is. So, en hulle het goeie backup. Ja, te alle tye. Fatona is mediese lasers, dit kom van Slovenië af. So baie goeie tegnologie. Okay. Hulle is al 61 jaar op die mark. Ja. Wat is hierdie? Wat doen so hierdie is my ander baba. Okay. Sy naam is die Star Walker. En met hom kan ons tatoeëermerke verwyder. Ja. Wraggies, né? So die mense kom in om hulle te kom afhaal nou. Ons kan ook mense se fyn aartjies en goedjies op die vel kan ons ook skiet en op die bene. En ons doen veral met hom, ons grootste mark wat ons kry en veral in Suid-Afrika is vir pigmentasie en sonskade. So ons kan sonvlekke, pigmentasie in die gesig of op die liggaam kan ons kan dit behandel. Ons kan ook rekmerke en enige letsels. So dit is ons twee masjiene, maar iets wat ons graag doen voor elke behandeling wil ek gou-gou vir jou wys. Okay. En dis nogal interessant. Kom gaan wys ons. Goed, so ons gaan na hierdie kant toe beweeg. Okay, en hierdie is nou jou fancy masjien wat jy sê hulle doen voordat jy na hulle kyk. Ja. So wanneer elke kliënt inkom, hou ons daarvan om met hulle 'n konsultasie te doen. Ons konsultasies is gratis, wat lekker is, so enigiemand kan kom raad vra. En dan het ons nou hierdie masjien. So dit is ons skin scanner. So jy sit jou gesig daarin, hy neem 3 foto's van verskillende rigtings af en dan wys dit op die rekenaar en ons kan presies vir jou dan op die rekenaar wys wat gaan aan binne in jou vel. Nie net oppervlakkig nie, maar in die dieper laag van die vel ook. En dit is hoe ons dan vir jou 'n goeie plan kan uitwerk van wat die beste gaan wees vir jou om te doen. Wow. In hierdie kamer het ons vir Mia van Lotus in Bloom. So sy is ons dametjie wat vir jou kan microblading op die wenkbroue doen en lekker mooi lashes aansit. Dan sê maar sy is op haar eie. Sy is op haar eie, ja. En dan het ons in hierdie kamer het ons 'n mediese dokter wat onlangs by ons begin het. Hy kan natuurlik al daai dieper dingetjies doen vir ons kliënte wat ons nou nie kan doen nie, maar ons werk lekker as 'n familie saam. Ons hou daarvan om saam 'n plan uit te werk vir ons kliënte sodat hulle beste resultate kan kry. Baie dankie vir jou tyd, man. Dankie dat jy kom inloer. Dit was lekker om jou hier te hê. Ons sal weer terug wees vir julle daar by die huis. Tot 'n volgende keer. Totsiens.